Ek groet die geliefdes, vriende, alle nasies. In die magtige naam van ons Here Jesus Christus die weg. Dit bly 'n goddelike voorreg om sy naam te kan verkondig. Geliefdes, vriende, ek wil vir u die woord van God bedien. As volg. Jesus vra toe hy op die aarde was saam met sy disippels, vra hy vir hulle, wie sê die mense, wie is ek? Hoe sê die mense, wie is ek? Nou geliefdes vriende, hoe sê die mense, wie is u en wie is ek? Nou ons word geken op ons leefwyse en ons werke en dade. Geliefdes vriende, nou Jesus vra weer vir hulle, hoe sê die mense, wie is ek? Nou wie is u? Ons word gelabel volgens ons werke en ons dade, ons leefwyse. Nou geliefdes vriende, Johannes, een van Jesus' disippels, was in die gevangenis. Hy stuur twee van sy disippels na Jesus om te vra, is u die een wat sou kom, of moet ons 'n ander een verwag? En Jesus sê vir hom, gaan vertel wat jy sien en wat jy hoor. Blindes sien weer, dowes hoor weer, stommes praat weer, krippeles loop weer en dooies word opgewek. Gaan vertel wat jy hoor en sien. Nou geliefdes vriende, wat hoor die mense van u? Wat sien die mense van u? Hoe sê die mense, wie is u? Ons word geken op ons werke en ons dade. Jesus sê, gaan vertel wat jy hoor en sien. Ons word gelabel van mense. As jy 'n drank-addict is, dan sê hulle, dit is 'n drank-addict. As jy dwelmverslaafd is, dan sê hulle, dit is 'n dwelmverslaafde. As jy 'n moordenaar is, dan sê hulle, dit is 'n moordenaar. As jy 'n prostituut is, dan sê hulle, dit is 'n prostituut. Ons word gelabel volgens ons leefwyse. Ons word geken volgens ons werke en ons dade. Nou geliefdes, kom na Jesus. Glo in die Here Jesus die weg. Dan sal jy gered word. Wat moet jy doen om die ewige lewe te beërwe? Jy moet glo in Jesus Christus die weg. Dan het jy ewige lewe. Baie dankie geliefdes. Mag ons Here Jesus die weg ryklik seën.